Hierdie insetsel word met trots geborg deur Slender Wanda. Vandag gesels ons oor depressie en gewig en dokter Jaco Jurgens van Slender Wanda is terug om met ons daaroor te gesels. Dokter, baie welkom by die Groot Ontbyt. Baie dankie, lekker om terug te wees. Ek wil by dokter weet eers, wat is depressie en wat is die vernaamste simptome daarvan? Depressie is een negatieve gemoedstoestand. Met ander woorde, dit is patiënte wat nie meer lus is om die oggende op te staan nie. Hulle is nie meer lus om aan te gaan met die lewe nie en alles is vir hulle negatief. Hierdie patiënte is geneig om nie meer hulle gewone eetpatroon te volg nie. Hulle eet of te veel of te min. Hulle slaappatroon verander of te veel of te min. Hulle is baie meer angstig as voorheen. Hulle konsentrasievermoë is daarmee heen. Hulle is gewoonlik baie, baie negatief oor die lewe en dit is net vir hulle sleg. Dokter, op wat stadium moet een mens gaan aanklop vir hulp as hulle vermoed hulle ly aan depressie en waarheen gaan hulle? Ek dink het is baie belangrijk dat die patiënte die symptome moet identificeer. Daar is gewoonlik 4 uit die 10 symptome. Bijvoorbeeld, die belangrijkste is negatief, nie meer lus om op te staan nie. Wanneer jou slaappatroon verander, jou eetpatroon verander, jy baie meer angstig as voorheen, bijvoorbeeld. Dokter, kan depressie in een patiënt ly tot gewigstoename? Definitief. Gewigstoename in een patiënt met depressie is een groot realiteit en dit maak hulle natuurlijk baie meer negatief. Daar is 2 maniere hoe dit gebeur. Nommer 1 is, hulle is emotionele eters. So hulle eet meer as gewoonlik of hulle eet aanhoudend of hulle word wakker in die nacht en dan eet hulle. Die tweede instantie moet ons onthou dat die medikasie wat hulle gebruik kan ook een groot invloed hê op hulle gewigstoename. Is dit dan juist moeiliker vir die patiënte om by die eetprogram te bly? Die motivering vir patiënte met depressie is baie belangrik, omdat hulle die hele tyd gedemotiveerd is. As ons hulle kan inskakel by 'n gestruktureerde dieetprogram, soos Slender Wander, waar hulle forceer word om gereeld besoeke af te lê en waar ons die hele tyd positiewe insette kan lever, sal dit definitief werk. As ons het byvoorbeeld 'n patiënt in Poortview wat gewigstoename gehad het as gevolg van die depressie en die medikasie. En dit het haar baie meer negatief gemaakt, want het word een baie slechte sirkel. Ek is depressief, ek tel gewig op, ek word depressief, want ek het meer gewig, so ek word meer depressief. Om hierdie siklus te breek, is het baie belangrik dat jy die Slender Wander inskakel. Wat ons gedoen het, is ons het vir haar die program voorgelê, maar nog belangriker, ons het vir haar die geleentheid gegee om in te skakel by die sosiale netwerk van Slender Wander. So dokter, kan Slender Wander se gewigsverliesprogram 'n verskil maak in 'n patiënt se gemoedstoestand en wat maak dit anders as ander gewigsverliesprogramme? Definitief. Die motivering wat 'n groot deel uitmaak van die Slender Wander gewigsverliesprogram is dat ons gedurig kontak hou met die persone. Hulle kry gereelde besoeke in plaas van elke 2 weke doen ons dit weekliks. Ons motiveer hulle met WhatsApp-boodskappe, ons motiveer hulle op die sosiale netwerke, ons skakel hulle in by 'n positiewe Facebook program waar daar ander lede is wat dieselfde probleem het. Met ander woorde, ons ondersteuning van ons pasiënte op die emosionele basis is beter as enige van ander programme wat daar buite is. Baie dankie dat dokter by ons kom kuier het. Dis 'n groot plesier. So gesels dokter Jaco Jurgens van Slender Wander. As jy meer inligting wil kry, gaan besoek hulle webtuiste by www.slenderwander.co.za. Slender Wander, jou veilige mediese gewigsverliesvenoot, aanbeveel deur dokters.